In hulle dorp, by bly die hulle, is daar 'n wonderlike ding wat gaan plaasvind. 'n Nuwe boot gaan in die water gesit word. En die hele dorp is besig om oor dit te gons en te praat, oor hierdie boot wat in die water gaan ingaan. En hulle was so opgewonde. Bly die hele skool het gesê, daardie oggend kan hulle afvat en hulle kan gaan kyk na hierdie boot wat in die water ingaan. Bly kon nie wag vir daai dag. Hy het die hele tyd oor dit gedink en hy het vir sy pa gesê, pa, ons moet gaan kyk. Sy pa het gesê, moenie bekommerd wees, ons sal gaan kyk. En daai oggend is hulle daar. En hulle sien die boot, dis 'n groot boot. En hulle weet hierdie boot gaan nou so afgeskei word en dan gaan hy so in die water gaan. Dan bly die staan so naby 'n oom wat so half 'n frons op sy gesig het terwyl hy na die boot kyk. Dan bly die kyk so na die oom en hy sê, oom, hoekom frons oom so? Hy sê, weet jy wat? Hierdie boot lyk verskriklik baie vir my, ek moet sê omtrent identies, soos die Sint Blaise. Dan bly hy sê die Sint, wie oom? Die oom sê die Sint Blaise. Hy sê, oom, skus, ons leer niks van Sint Blaise by die skool nie. Die oom sê, nee man, dis 'n boot wat jare terug waarop ek gevaar het. Ek het gewerk op daai boot. En dit was 'n boot wat groot was, net soos hierdie een, net dieselfde gelyk. En terwyl die oom met bly die gesels staan daar 'n man nader en hy het 'n pak klere aan met 'n das. En hy sê vir die man, skus meneer, weet jy van hierdie boot? Hy sê, ja, hierdie boot lyk vir my verskriklik baie na Sint Blaise. Hy sê, weet jy wat meneer, my pa was die skipper gewees op Sint Blaise die heel eerste keer toe hy uitgevaar het. En hy het daai skip self ontwerp. En ek is nou die eienaar van hierdie nuwe bootmaatskappy en ek het besluit, ek wil graag die eerste boot wat ons in die see sit, moet lyk soos die boot wat my pa ontwerp het. Die oom glimlag, geen wonder nie, ek het ons jou gesê, jongman, ek ken hierdie boot. En die oom is verskriklik opgewonde, en bly die sommer saam met die oom opgewonde, hy weet nie lekker nie, maar hy weet die oom is opgewonde, so hy is ook opgewonde. Die oom gesels toe met die man verder en hy vertel hoe hy op ons al baie op dieselfde boot gewerk het en hoe dit amazing is om hierdie boot weer te sien. Die oom sê, maar kom, die een met die das natuurlik aan, sê, maar kom op die boot, dan wys ek jou hoe lyk dit. Toe daai oom afstap, het hy so 'n groot glimlag wat bly die gedink het, niemand sal dit ooit kan afwas nie. Weet julle maats, die Bybel sê vir ons in ons lewens moet lyk soos Jesus. As mense vir ons ontmoet, moet hulle wie raak sien? Vir Jesus, nee. Maar weet julle wat? Jesus was dieselfde beeld gewees van sy Vader. As jy vir Jesus gesien het, sou jy sy Vader gesien het, nee. Is dit nie wonderlik nie? So as jy Jesus sien, dan weet jy, dis hoe die Vader lyk. En as jy die Vader leer ken het deur die woord, sou jy geweet het wie Jesus is? Ja, jy sou. Want jy sou hom herken het, deur wat die woord oor hom gesê het, die hele Bybel. Ok, wonderlik, nee? So ek bid, elkeen van julle, dat julle sal lewe, dat Raad van jou te sal kom en sê, jy lyk daarom baie soos wat Jesus geleef het. En dat jy so groot smile op jou gesig sal kry en sê, dis wat ek wil doen. Ek wil vir soos Jesus lewe. Ok, ja, wonderlik. Kom ons sing saam met die kinders. This little light of mine, wat 'n wonderlike lied, kom ons sing dit lekker saam met hulle. Kom ons staan. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it
maak ons Bybel so op, ons is vanoggend by Lukas 8. Ek wil net weet of julle wakker is. Ek was glad nie wakker daar nie. Lukas 8. Lukas 8. Johannes. Waar is ek by Lukas? Oh. Johannes 8. Ek sal ergens weer regkom. Johannes 8. Dis omdat wat ek moet sê ook voorkom in Lukas. Johannes 8. Ek wil vinnig begin praat oor Johannes 8 van vers 1 af, want meeste van die gaan vir my vra, maar hoekom lees ons nie dit nie? Ek wil begin by Johannes 7 vers 53, van Johannes 7 vers 53 tot Johannes 8 vers 11, staan nie in die oudste tekste wat ons het. En dit pla my baie keer is dat hoeveel mense raak ontstel die oomblik as jy dit sê, en die rede hoekom ons wil teruggaan na die oudste tekste toe, is omdat ons glo dat die apostels geïnspireer is. Ons glo nie dat 'n bepaalde Bybelvertaling geïnspireer is. Die King James Version is nie geïnspireer. Die ou Afrikaanse Bybel is nie geïnspireer. Die nuwe Afrikaanse Bybel is nie geïnspireer. Die ou Bybel, soos wat hulle dit geskryf het, is geïnspireer. En daarom wil ons teruggaan na die oudste tekste toe. En ons wil dit gaan bestudeer. En wat vir my baie keer ontstellend is dat Johannes 8, ek het een van my pa se Griekse Bybels, en daai Bybel is uitgegee in min of meer na 1960, en die ongelooflike is van daai Bybel is dat hy ook nie hierdie teks ingehad het. Dis baie lank al dat ons dit weet, dat hierdie nie in die oorspronklike taal is nie. Dit kom in sekere van die geskrifte, die oudste geskrifte wat ons hierdie verhale net is min of meer, die jongste geskrifte waarna ons dit het is min of meer 500 na Christus. Is die eerste keer wat hierdie gedeelte van die vrou in oorspel betrap is, waar dit voorkom. Maar die oudste tekste, byvoorbeeld die Codex Vaticanus en die P75, wat van die oudste tekste is, en hulle twee het 'n lyn na die een wat nog ouer is, hulle twee is. Want hulle korreleer baie met mekaar, maar hulle die oudste teks, en in nie een van hulle twee word hierdie ene genoem nie. Nou, die vrou met oorspel betrap, was in baie tekste, in die latere tekste het hulle probeer orals inwerk, hulle het dit in Lukas probeer insit, hulle het dit probeer in Johannes op 2 plekke insit, een in die bier, en dan ook in die einde. So dit was 'n laat teks gewees wat ouens probeer het om orals in te bring. Dit weerspreek nie enigiets wat in die Bybel staan. OK, dis belangrik. Weerspreek niks wat in die Bybel staan. Maar is tog belangrik as ons met die oorspronklike taal werk, en as ek met die oorspronklike Grieks werk, wil ek werk met dit wat voor my is. OK, en hierdie gedeelte is nie voor my nie. So dis miskien nog voor jou in jou Bybel, as jy 'n nuwe vertaling het, of enige van die nuwe vertalings sal jy sien, daai gedeelte staan daar, kom nie voor in die oudste tekste. OK, dit is belangrik dat julle dit weet. En dan gaan ons hierdie teks hanteer, en ouens gaan sê, hoor hierso, maar weet julle nie al lank dat daai teks nie voorkom nie? Hoekom hou julle aan 'n teks vas, wat julle weet, nie in die oudste tekste is? OK, dis baie keer vir my, ek het soos op 'n stadium gesê, dis baie vir my soos die vas. Die meeste tekste in die Nuwe Testament, waar vas nog steeds voorkom, was baie later ingeskryf. Omdat ouens weer wou teruggaan na die ou gebruike toe van vas. En dis vir my baie hartseer dat ouens vandag nog so klem lê op vas, wat behoort te weet dat die Griekse teks glad nie vas meer nie. OK, ons moet teruggaan na wat sê die Bybel toe. Maak nie saak of dit weerspreek wat ek dink of wat ek wil hê nie. Wat sê die Bybel? Dis vir ons belangrik. Goed. Ek wil vir jou geleentheid gee dat ek dit verder kan verduidelik voordat ek begin met my teks. Is almal rustig daaroor? Daar's nie iemand wat 'n vraag het oor hoekom ons die vrou met oorspel betrap het nie vanmôre hanteer. OK. Julle moet onthou, dit weerspreek nie. Weer eens, weerspreek nie enigiets nie, maar dit staan nie in die oorspronklik. Goed. Alright. Kom ons lees nou die gedeelte van vers 12 af.
En Jesus het weer met hulle gespreek en gesê, ek is die lig van die wêreld. Wie my volg sal sekerlik nie in die duisternis wandel nie, maar sal die lig van die lewe hê. Nou dis interessant genoeg, as jy daai gedeelte nou uithaal, dan sien jy hoe mooi loop die gedeelte. Want ons het gepraat oor die afgelope tyd oor Jesus wat vertel hy is die brood. Wat vertel hy is die water. En hier sê hy ek is die lig. Wonderlik. Die oomblik as jy dit uithaal en is absoluut hoe Johannes geskryf het. Die Grieks, alles wys daarop. Hier is Johannes weer aan die woord. So dis baie mooi. Dit pas in by alles wat Jesus tot dusver gesê het. Die lyn loop so deur Johannes. Dan sê hy vers 14, Jesus antwoord en sê vir hulle, al getuig ek ook van myself, my getuienis is waar, omdat ek weet van waar ek gekom het en waarheen ek gaan. Maar julle weet nie van waar ek kom en waarheen ek gaan nie. Julle oordeel volgens die vlees. Ek oordeel niemand nie. En al oordeel ek, my oordeel is waar, omdat ek nie alleen is nie, maar ek en die Vader wat my gestuur het. En dit is ook in julle wet geskrywe, dat die getuienis van twee mense waar is. Dit is ek, wat van myself getuig, en die Vader wat my gestuur het, wat van my getuig. Hulle sê toe vir hom, waar is die Vader? Jesus antwoord hulle, julle ken my nie, en ook nie my Vader nie. As julle my geken het, sou julle ook my Vader geken het. Hierdie woorde het Jesus gespreek by die skatkis, terwyl hy in die tempel geleer het, en niemand het hom gevange geneem nie, omdat sy uur nog nie gekom het. Het jy daai gehoor? Dit was oor en oor vir ons gesê, hier weer. Jesus is weer besig om te preek vir hulle, en nou sê hy is die lig, en wat gebeur aan die einde van sy boodskap? Hulle kan hom nie gevange neem nie. Hoekom? Sy tyd is nog nie. Dis oor en oor gesê, en dit weer eens, ons het daaroor al blikke gesels. Dis wonderlik om te sien dat God is die hele tyd absoluut in beheer, van die begin tot die einde oor sy lewe. Wanneer hy sou kom en wanneer hy sy sterwe, was nie in mense hande nie. Dit was God se hand. God het die dag en die datum bepaal in sy almag. En niemand kon aan Jesus raak voor hy dag daar was nie. En hoe ongelooflik is dit vir ons as gelowiges om dit te verstaan. Michelle, wil jy vir ons voorgaan? Of wil jy na die boodskap, voor die nagmaal? Voor die nagmaal, dis reg. Goed. Kom ons buig ons hoofde. Baie dankie Here vir u wonderlike liefde. Die gebed van my hart is Here dat u ons almal nou rustig sal maak. Dat ons sal fokus op u woord. Here, dankie dat ons weet dat u elkeen van die apostels wat geskryf het, die profete, geïnspireer het. Hoe wonderlik is dit, Here, om 2 Timoteus te lees en te hoor, dat u sê, u het dit geblaas, u die woorde geblaas. Hoe ongelooflik, Here, dat ons kan vashou en sê, Here, ons wil na u woord luister, ons wil die stem gehoorsaam. En vanmôre as ons Johannes 8 saam hanteer, bid ons dat U ons harte ontvanklik sal maak. En Here, dat ons gehoorsaamheid nie net sal hoor nie, maar ook sal gaan leef. Ons bid dit in U naam. Amen. Goed, ons het in die afgelope tyd het Jesus die hele tyd metafore gebruik, en hy gebruik die metafoor, die heel eerste ene, wat hy sê is, hy is die brood. Baie welkom. Dink jy so voor is plek, of daar so is plek? Baie welkom. In Johannes het Jesus 'n paar keer al gesê, hy het heel eers gesê, hy is die brood, hy is die brood. En daarna sê hy vir hulle, hy is die water. En elke keer het ons gesien hoe uit die Ou Testament uit hierdie beeld alreeds daar was. Hoe die volk die wat geëet het terwyl hulle in die woestyn was, die manna geëet het. En hierdie brood wat uit die hemel uit gekom het, sê Jesus was ek. Ek is hierdie brood wat uit die hemel uit gekom het. Die metafoor van die manna is ek. En die klip was dieselfde, was dit nie? Die klip wat Moses moes geslaan het,
is Christus wat sou geslaan word ter wille van ons en die lewende water sou uit hom uitgevloei het. En hoe ongelooflik is dit dat ons as kinders van die Here weet dat hy is die een wat ons dors sal les. En dit het Johannes gesê. En nou gaan Johannes aan en hy sê vir ons dat Jesus is die lig. Jesus beskryf homself dat hy die lig is. En weet wat? Dis ook 'n Ou Testamentiese gedagte. Onthou jy wat in die woestyn gebeur? Want elkeen van hierdie beelde is beelde wat uit die woestyn uitkom. Daarom, hierdie mense wat vir God geken het en die woord geken het, moes gehoor het wat Jesus sê en hulle moes geweet het wie hy is. Want hy sê van homself, ek is die lig. Wat was in die woestyn so ongelooflike kenmerk gewees, dat terwyl hulle getrek het, was wat in die nag oor hulle gewees? Die vuurkolom, wat vir hulle wat gegee het? Lig. Die hele tyd was God se teenwoordigheid daar by hulle gewees. En die ongelooflik was, as jy kyk na die Ou Testament is, oral waar hulle gegaan het, moes hulle volg presies waar die vuurkolom en die wolkkolom hulle gevat het. As hy opgestaan het en beginne beweeg het, moes al die Israeliete onmiddellik op kamp opslaan en hulle moes gevolg het. Ek dink baie keer ons verstaan nie heeltemal waar die Israeliete in die woestyn gegaan het. Dink by jouself. Jy is besig om te trek, jy kom by 'n plek en jy slaan jou tentpenne oral sit. En onmiddellik, wat hou jy dop? Die lig. Want die oomblik as hy beweeg, wat weet jy? Die hele volk moet kamp opslaan. Dan moet hulle weer agter hom aantrek. Jy het nie geweet op watter dag dit sou plaasgevind het. Maar jy het een ding geweet, is jy sou nie vir altyd hier bly nie. Die ongelooflike metafoor van dit vir die Christen se lewe is so wonderlik. Om te weet dat elke dag in my lewe moet ek onthou, wat sê die Bybel vir ons? Julle is tentbewoners. Waar dink jy kom my gedagte vandaan dat jy 'n tentbewoner is? Die Israeliete, hulle is in die woestyn, hulle is tentbewoners, hulle weet enige oomblik kan hulle hier skuif, maar hulle moet gaan waar God wou gehad het dat hulle moes gaan. Maar weet jy wat? Die lig is so ver terug alreeds geopenbaar, wat die lig is. Onthou jy die God geskep het? Wat is een van die eerste dinge wat hy geskep het? Hy het geskep die lig en die duisternis. Was daar toe al 'n son gewees en 'n maan? Daar was 'n lig geskep, want hy was die lig gewees. Wat vind ons in Openbaring? As jy na die einde van die Bybel gaan lees, jy begin met die Bybel met God wat sê lig en duisternis. En hy skep die lig en duisternis. Aan die einde in Openbaring vind ons Openbaring 21 vers 33. En die stad het die son en die maan nie nodig nie. Dis die nuwe stad. Dis die stad wat uit die hemel uit gaan kom. En die wonderlike beeld van die stad wat uit die hemel uitkom, is dat al sy kante is dieselfde. Sy lengte, sy hoogte, sy breedte, alles is dieselfde. Dit wys op die allerheiligste. En hy kom uit die hemel uit. En hierdie stad wat uit die hemel uitkom, wat die teenwoordigheid van God is, luister wat sê die Bybel. En die stad het son en maan nie nodig om in hom te skyn nie, want die heerlikheid van God het hom verlig en die lam is sy lamp. Is die amazing nie? Die lam is sy lamp. Van die Ou Testament tot die Nuwe Testament, die lig wat skyn is Christus. En selfs in die Ou Testament was daar die hele tyd hierdie verwagting gewees. Daar gaan iemand kom. Die Messias gaan kom. En wie gaan hy wees? Hoe gaan hy wees? Jesaja 42 vers 6. Ek die Here het u geroep in geregtigheid. En ek vat u hand en behoed u. Word die hele tyd gepraat van die Messias. En gee u as verbond van die volk as 'n lig van die nasies. Hy sou die een wees waarvan die hele Bybel sou profeteer en sou sê, daar's 'n lig aan die kom. Daar's 'n lig wat sal skyn en hierdie lig sal 'n lig wees wat nie net vir Israel sal wees nie, maar 'n lig vir die nasies. Dit is ongelooflik as Jesus oor homself praat en hy praat oor hierdie lig.
Wat sê hy van hulle as hy praat oor die lig? Hy sê vers 12, en Jesus het weer met hulle gespreek en gesê, ek is die lig van die wêreld. En ons het baie oor wêreld gepraat in Johannes. Wêreld in Johannes het nie te maak met die hele wêreld nie, het te maak met heiden sowel as Jood. En dit is 'n uitspraak uit die profeseë wat gesê het uit elke volk en nasie. Hierdie ene, die profesie van Jesaja 42 vers 6 wat ons gepraat het oor. Hy's 'n lig van die nasies. Hierdie Jesus sou 'n lig wees vir die wêreld, maar nie vir die hele wêreld. Johannes 3 vers 19 sê, en dit is die oordeel, dat die lig in die wêreld gekom het en die mense het die duisternis liewer gehaat as die lig, want hulle werke was boos. So daar gaan baie wees wat nie in die lig van Christus sal gaan lewe nie. So hy sal nie die lig wees vir die hele wêreld nie, maar hy sal wel die lig wees vir mense uit elke volk en stam en taal en nasie, waarvan Openbaring praat, dat hulle in sy lig sal wandel. Die Bybel gaan verder en hy sê, wie my sal volg, sal nie in die duisternis wandel nie, maar wel in die lig. As jy kind van die Here is, wandel jy in die lig van Christus. Iemand wat nie in die lig van Christus wandel nie, is nie 'n kind van die Here nie. Nou weet wat gebeur, as ons kinders van die Here is en mense wat in die wêreld is, elkeen van ons begin om te lewe soos die God wat ons aanbid. Kyk gou saam met my na Psalm 115. Psalm 115. Psalm 115. Ek gaan sommer lees van vers 1 af. Nie aan ons, o Here, nie aan ons nie, maar aan U naam gee eer om U goeie tierenheid en U trou en vol. Waarom sou die heidene sê, waar is dan hulle God, terwyl ons God tog in die hemel is? Hy doen alles wat hom behaag. Hulle afgode, nou luister baie mooi na die wêreldse afgode. Hulle afgode is silwer en goud, 'n werk van mensehande. Hulle het 'n mond, maar praat nie. Okay, as jy die beelde van die ou antieke tye gesien het, van hierdie afgode wat hulle aanbid het, gewoonlik het hulle die groot oë gehad en die groot ore gehad. Okay, en hulle het gewoonlik 'n redelike mond gehad. Nou sê die Bybel vir ons, want dit is eintlik 'n stuk humor hierso. Hulle het 'n mond, maar hulle praat nie, vers 5. Hulle het oë, maar hulle sien nie. Ore het hulle, maar hulle hoor nie. Hulle het 'n neus, maar hulle ruik nie. Hande, maar hulle tas nie. Voete, maar hulle loop nie. Hulle gee geen geluid deur hul keel nie. Die wat hulle maak, nou luister baie mooi, die wat hulle maak, sal net soos hulle word. Elkeen wat op hulle vertrou. Nie interessant nie, dat elke persoon wat na afgod luister, sal later aan word soos die afgod wat hy aanbid. Dit is presies dieselfde met Jesus Christus, as jy vir God aanbid. Maar as jy die wêreld besig is om afgode te aanbid, gaan jy later aan word soos die afgod wat jy aanbid. Kom ons maak dit prakties. As jy geld aanbid, wat gaan met jou gebeur? Jy gaan so hard word soos die muntstuk wat jy vashou. Dis wat gebeur met mense wat geld aanbid. Jy word kliphard. Dit is interessant genoeg as jy kyk vandag hoe baie jong mense volg sekere helde. Nou dit is nie totaal aanbidding van die helde nie, maar dis interessant genoeg, jy later aan probeer jy al hoe meer om te lyk soos hierdie persoon wat jy van hou. As dit 'n sportheld is, dan kry jy vir jou 'n rugbytrui wat lyk soos die sportheld se rugbytrui en jy begin om na te maak en jy dink by jouself en jy droom by jouself, ek wil graag in daai span speel waar hierdie held vir my in speel. En in 'n kleinere mate is dit wat besig is om in jou lewe te gebeur. Jy wil meer en meer soos hy word. Maar in afgode aanbidding is dit presies wat gebeur.
Dis presies wat gebeur. Jeremia 5 waarsku God vir die volk en hy sê, hoor dit tog, o dwaase en verstandelose volk, wat oë het, maar nie sien nie, wat ore het, maar nie hoor nie. Wat is Jesus se grootste probleem met die mense wat na hom luister? Julle luister. Julle het oë en julle sien nie. En die rede daarvoor is omdat hulle afgode vir hulle self gebou het. En omdat hulle afgode vir hulle self gebou het, en onthou, Israel was 'n volk gewees wat gesê het, God is die enigste God vir ons. Wat se afgode het hulle gebou? Hulle het 'n Jesus gemaak, dieselfde Jesus wat hulle probeer het, toe hulle in die Ou Testament 'n God probeer maak het, wat hulle uit die woestyn, uit die land van Egipte uitgevat het in die woestyn, en het hulle probeer om dieselfde te doen. Hulle het probeer om 'n kalf te maak, en hom te noem, die God wat ons uit Egipte uitgelei het. En die Messias wat hulle vir hulle self geskep het, wat sou kom, was die Messias gewees, wat hulle sou red van Romeinse onderdrukking. Pas op as jy probeer om vir God te laat inpas by jou skedule en die manier hoe jy dink oor wie God moet wees. Want op die ou ende is jy nie besig meer met Jesus nie, jy is besig met 'n afbeelding van hom. Of dis die Bybel wat jou beïnvloed, of is jy wat probeer om die Bybel te beïnvloed. En so baie mense is besig met 'n Jesus figuur wat vreemd is aan die skrif. Die oomblik as ons vir Christus aanbid, wat gebeur met ons lewens? Ons word soos hy. 2 Korintiërs 3 vers 18. 2 Korintiërs 3 vers 18 staan daar, en terwyl ons almal met onbedekte gesig, soos in 'n spieël die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld, van heerlikheid tot heerlikheid, as deur die Here wat die Gees is. Die Ou Testament was dit Moses gewees wat in die teenwoordigheid van God was en wat afgekom het van die berg. En elke keer as hy in die teenwoordigheid van God was, wat het gebeur? Moses se gesig het geblink. En die mense het na hom gekyk en gesê, ja, maak net jou gesig toe, jou gesig blink. Want hy het in God se lig gewandel vir 'n oomblik. Die Bybel sê, as ons kinders van die Here is, met Jesus Christus, God die Vader en die Heilige Gees wat kom woning maak in ons, sal ons ook die hele tyd in sy lig wandel. En omdat ons in sy lig die hele tyd wandel, wat sal gebeur? Ons sal verander word, dis wat 2 Korintiërs 3 vers 18 sê, ons sal van gedaante verander word na dieselfde beeld, van heerlikheid tot heerlikheid as deur die Here wat die Gees is. Wie doen die werk in ons? Die Heilige Gees. Wat doen hy ons? Hy is besig om ons te maak dat ons presies dieselfde lyk as die een wat ons gemaak het, Jesus Christus. Die een wat ons verlos het. Die een wat vir ons aan die kruis gesterf het. In jou daaglikse lewe, hoe meer jy wandel in die lig, hoe meer jy besig is met jou woord. Wat gebeur met jou? Jy word van gedaante verander. Jy word vernuwe en elke dag in jou lewe word jy van heerlikheid tot heerlikheid verander. Terloops is wat die Bybel sê. Nee, ek nie. Dis die Bybel sê. Die Bybel sê jy gaan verander word. Die Bybel sê jy gaan nie dieselfde bly nie. Die Bybel sê die kind van die Here bly nie dieselfde nie. Want die Gees wat jou nuut gemaak het, is die Gees wat vir jou elke dag verander en vernuwe. Kan jy verstaan hoe die Bybel sê dat dit wat ons het soveel heerliker is as dit wat Moses gehad het? Van Moses kom net nou en dan in die tempel kom en die heerlikheid van God ervaar en die lig wat op ons skyn. Ons wandel elke dag van ons lewens in die heerlikheid van God. Hoe begin jou lewe te lyk? Wel 1 Johannes 1 vers 5 tot 7 sê die volgende. En dit is die verkondiging wat ons van hom gehoor het en dan julle verkondig. God is lig en geen duisternis is in hom nie. Jesus sê ek is die
die lig. Hierdie gedeelte sê God is die lig. God is die lig. So as jy vir God geken het van die Ou Testament, sou jy geweet het, die een wat die lig sou wees in die Nuwe Testament, sou die een wees wat die verlosser is. God is lig. En in hom is daar nie duisternis nie. As ons sê dat ons met hom gemeenskap het en in die duisternis wandel, dan lieg ons en doen ons nie die waarheid. So die oomblik as jy sê, ek het 'n verhouding met die Here, maar jou lewe word gekenmerk dat jy wandel nog steeds in die duisternis. Sê die Bybel vir ons, kan jy vir God nie ken nie. Dan lieg ons en doen ons nie die waarheid nie. Maar as ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar en die bloed van Jesus Christus, sy seun, reinig ons van alle sondes. So hoe werk dit? Dit werk so. Ek wandel in God se lig. En hoe meer ek in God se lig wandel in gehoorsaamheid aan sy woord, wandel ek met hom, skyn sy lig oor my. En wat gebeur as die lig oor my skyn? Ek begin agter te kom dat ek sekere plekke in my lewe vuil is. In ons kamer is daar 'n sekere gedeelte wat nie so belig is nie. En baie kere trek ek in die oggende aan redelik in die donker om niemand te pla nie. En dan hier by 8uur se kant, as die son begin deurbreek, dan begin ek merke aan my klere te sien. Wat ek besef, oeps, hierdie hemp moet in die was kom. Hoekom? Want die lig het daar begin skyn. Die Bybel sê vir ons, hoe meer Christus se lig in my lewe skyn, wat sal die kenmerk daarvan wees? Is dat ek my sonde sal bely. So nie net wandel ek in die lig nie, ek bely my sonde. En die Bybel sê vir ons, ons hou nie aan met sondig nie, want dit is die tema van 1 Johannes, ons hou nie aan met sondig nie. So ek bely my sonde, ek sê Here vergewe my, want ek wandel in sy lig, en hoe meer ek in sy lig wandel, hoe helderder skyn hy oor my lewe. En hoe meer raak ek bewus van dinge in my lewe wat ek moet aflê, dinge in my lewe wat nie reg is nie. In Johannes 2, vers 8 gaan hy aan en hy sê, en tog skryf ek aan julle 'n nuwe gebod, wat waar is in hom en in julle, want die duisternis gaan verby en die waaragtige lig skyn alreeds. Hy wat sê dat hy in die lig is en sy broeder haat. Nou ons het so 'n redelike idee oor wat haat is, ons dink ons weet, en niemand van ons dink regtig waar ons haat enige persoon nie. As jy die algemene persoon praat, hoor jy haat jy iemand, dan sê ek haat nie baie, ek haat nie regtig mense. Daar's mense wat ek nie baie van hou nie, maar ek haat nie regtig baie. So kom ek verduidelik julle gou wat haat beteken. As Jesus sê, julle moet julle ma en pa, jou broer en julle suster, as julle nie hulle haat nie, is jy nie werd om my disipel te wees. Beteken dit dat ek my ma en my pa en my broer en suster en al hierdie goed moet haat? Hy sê tog, ek moet hulle lief hê, is dit nie? Nou wat kon hy gesê het as hy sê, jy moet hulle haat? Dit beteken dat in die liefde wat ek vir God het, is die liefde wat ek vir ander mense het, so ver verwyder van die liefde wat ek vir God het, dat dit lyk soos nie meer liefde nie, dis die woord. Soos die Bybel vir my sê, ek moet my medebroer lief hê. Wat beteken dit? Kan daar enigsins iets in my lewe wees, dat ek nie regtig van hom of haar hou nie? Ek hou nie regtig van om met hulle te gesels. Dit is nie regtig vir my, ja, ek probeer hulle eintlik vir my. Dit is nie so nice nie. En ek wil nie regtig waar met hulle gesels nie, want ons kom nie lekker oor die weg. Wat sou jy sê op tussen lief vir hulle en haat? Waar lê jy? Wel, as jy nie vir hulle lief is nie, lê jy waar? Haat. Dit is eenvoudig, is dit nie? So die Bybel sê, as jy jou broer haat, is jy in die duisternis. Is daar een van julle wat jou broer nog nie vergewe het of jou suster nie vergewe het? Een van ons grootste probleme in ons lewens, wat veroorsaak dat ons in 'n absolute toestand is van moedeloosheid en al die goeders, het te maak oor, ons kan nie vergewe nie, en daarom kan ons nie vrykom nie. En ek het hierdie persoon en my ma en my pa en miskien my suster en my broer, ek het hierdie ouens wat ek voel nie lekker nie teenoor hulle.
Wat gaan in jou lewe gebeur? Jy gaan nie vreugde hê nie. En daarom sê die Bybel, ek moet hulle lief hê. Ek moet hulle lief hê. Ek moet my broer lief hê. En die broer is wat? Adelphos. Dis medegelowiges. Ouens wat saam met jou in die gemeente sit. Het jy hulle lief? Dis 'n goeie oefening. Kyk net gou 'n bietjie regs en links van jou. Party van jou nie, kyk nie. Wat beteken dit as ek links en regs kyk en ek kyk na hierdie al die mense, moet die eerste wat ek moet plaasvind in my lewe is, ek moet hulle leer ken. Ek moet omgee. Want as ek 'n kind van die Here is en ek wandel in die lig, dan moet dit wees wat gebeur. Kyk nou vers 1 Johannes 2 vers 10, gaan aan dan. Wie sy broer liefhet, bly in die lig en in hom is geen oorsaak van struikeling nie. Iets wat plaasvind in my lewe die oomblik as ek tot bekering kom. Wil jy met blaai na Efesiërs 5 toe? Efesiërs 5, Nuwe Testament, Galasiërs, Efesiërs 5. Vers 8 sê die volgende, want die van vroeër was julle duisternis, maar nou is julle lig in die Here, wandel soos kinders van die lig. En nou vers 11 tot 14 gaan ons vertel hoe lyk dit. Wat is die probleem? Vers 11 sê, en hou nie gemeenskap met die onvrugbare werke van die duisternis nie, maar bestraf dit liewer. So, hou geen gemeenskap met die onvrugbare werke van die duisternis nie. Enigiets wat in die duisternis is, moet ek nie meer gemeenskap hê nie, maar ek moet dit eerder bestraf. Dis wat ek moet doen is om te sê, daai ding wat gebeur in die duisternis is 'n sonde. Dit wat daar gebeur is verkeerd. Ons mag nie dit doen nie. Vers 12, want wat in die geheim deur hulle gedoen word, is skandelik selfs om te noem. So dit wat in die duisternis is, moet ons nie eers oor praat nie. Maar jy hoef nie bekommerd te wees, die meeste van ons praat nie meer daaroor nie, ons kyk dit sommer op die TV. Jy mag nie eers dit noem wat mense in die duisternis doen. Ek dink een van ons groot probleme as kinders van die Here en hoekom ons sukkel om in die lig te wandel, is omdat ons so die duisternis geniet. Jy sien, die probleem wat ons het is dat die vlees in my lewe wil die heeltyd die verkeerde. En daarom, ek verduidelik dit altyd so, ek is besig met 'n twee-kop monster. Die vlees en die gees. En dit hang af wie ek die meeste voed, wat die sterkste gaan word. En as ek besig is in my vlees, besig om die hele tyd my vlees te voed, en dinge te lees, en dinge te kyk, en oor dinge te gesels wat mense in die donker doen, wat sal gebeur met hierdie kop? Hy sal 'n monster raak. En ouens sal in jou lewe, sal jy kyk in jou lewe en jy sal sê, hoekom kry ek nie oorwinning oor goeders nie? Hoekom sukkel ek nog steeds oor goeders in my lewe, wat ek nie oorwinning kry nie? Ek sukkel al 6, 7 jaar om oorwinning te kry. Wie weet die probleem? Dis wat jy voed. Dink by jouself as jy goeders hoor, en jy hoor die hele tyd 'n gevloek op die televisie. Wat later aan speel die hele tyd deur jou kop? Dis wat gebeur, is dit nie? So as ek dit voed in my lewe, wat gaan gebeur? Ek gaan nooit oorwinning kry. Ek gaan nooit vrykom. En jy gaan die hele tyd in jou lewe sê, hoekom kan ek nie wees soos so en so nie? Hoekom kan ek nie die oorwinning hê nie? Want jy moet vir jouself afvra, waarmee is ek besig in my lewe? Waarmee is ek besig? Waarmee hou ek myself besig? Vers 14 sê, daarom sê hy, ontwaak jy wat slaap en staan op uit die dode en Christus sal oor jou skyn. Skyn, die metafoor van lig.
is dwars deur die Bybel, hierdie gedagte van lewe in die lig. En hoe meer ek in die lig lewe, hoe meer sal dit wat na vore kom uit my lewe uit, is die beeld van Jesus Christus. Maar as ek in die duisternis wandel, sal ek nie vrede hê, sal ek nie vreugde hê, sal ek nie oorwinning hê, en sal ek nie skyn soos wat Christus wil hê ek moet skyn nie. En nou, nadat Jesus dit gesê het, nou wil die fariseërs hom aanvat. Kom ons kyk weer na Johannes 8. Johannes 8. Vers 13 sê vir ons, toe sê die fariseërs vir hom, u getuig van uself, u getuienis is nie waar nie. So die fariseërs het hierdie gedagte gehad, hulle kry dit uit die Ou Testament uit, uit die verbond uit, dat as iemand getuig, moet dit altyd 2 persone wees. 2 of meer moet getuig oor enige saak, en dan dra dit krag, dan dra dit gewig. As net 1 persoon getuig het, was dit nie nodig vir jou om te aanvaar nie. Dis hoekom, as in 'n hofsaak of wat ook al, is daar 'n sekere dispuut is, 'n verskil is, moet daar altyd gekyk word, is daar 2 getuies, is daar minstens 2 getuies. As daar minstens 2 getuies is, dan kan die hofsaak aangaan. En daarom is dit wat hulle vir Jesus sê, hy sê, toe sê die fariseërs vir hom, die getuig van jouself, die getuienis is nie waar nie. Jy is net alleen. Die getuig van jouself, maar jy is alleen. En Jesus antwoord en sê vir hulle vers 14, al getuig ek ook van myself, my getuienis is waar, omdat ek weet van waar ek gekom het en waarheen ek gaan. Onmiddellik sê Jesus, hoor hierso, ek is nie 'n gewone mens nie. Want geen gewone mens weet van waar af hy kom en waarheen hy op pad is nie. Ek weet dit. Van die begin af weet ek van waar af ek kom en waarheen ek gaan. Die Bybel sê vir ons dat voor die grondlegging van die aarde is daar al reeds besluit dat Christus sou kom sterwe het aan die kruis. Was nie 'n per ongeluk nie, dit was 'n beplanning gewees. En van die begin af het Christus geweet wat sy doel is en hy moes op pad gaan na Jerusalem toe. Hy het dit geweet, soos geen ander mens nie. Het hy geweet dat hy sou sterwe aan die kruis. En daarom as Jesus praat oor homself, dan sê hy vir hulle, ek is nie 'n gewone mens nie. Julle kan nie my vergelyk met 'n gewone mens nie. Dan vers 15. Julle oordeel volgens die vlees, ek oordeel niemand nie. En as jy dit misverstaan, dat jy dink Jesus oordeel niemand nie, gaan die volgende vers vir jou verduidelik wat Jesus probeer sê. Vers 16. En al oordeel ek. So wat wil vers 15 vir jou vertel? Luister weer na vers 15. Julle oordeel volgens die vlees, ek oordeel niemand nie. Wat wil die Bybel vir jou sê? Ek oordeel niemand na die vlees nie. Ja, ek oordeel niemand na die vlees nie. Maar dan gaan hy aangaan en hy gaan sê, en al oordeel ek, my oordeel is waar. Dit wat hy oordeel is nie volgens die vlees nie, want hy het die mense se harte geken. Onthou jy wat hy gesê het in Johannes 2? Onthou jy Johannes 2, toe die klomp mense hom gevolg het, en hy gaan dit dwars deur Johannes toe. Toe die skare hom gevolg het, en hulle sê ons glo in hom. Toe sê Jesus, en hy het sy vertroue in niemand gestel nie, want hy het die harte van mense geken. Hy het geweet waaroor dit gaan. Hy het geweet hoe kom hulle hom volg. En het alles gegaan oor die uiterlike. Maar het hom nie regtig gevolg oor die woorde wat hy gespreek het. Maar Jesus het die harte van mense geken. En nou kyk na Matteus 23, net om te sien hoe Jesus oordeel. As baie gedeeltes wat ek kan noem. Maar kyk gou na Matteus 23. Ek wil net vir jou terloops sê, as 'n mens praat vandag oor die woord oordeel, dan rys 90% mense se hare. Omdat ons hierdie absolute verkeerde beskouing het van wat die Bybel sê oor oordeel. So as die Bybel praat oor oordeel,
En hy sê moenie oordeel nie. Dan gaan dit daaroor dat ek nie dinge moet doen in my lewe en dan ander mense moet oordeel. Want net daarna sê hy, pas op vir die fariseërs. Hulle kom in skaapsklere, maar binnekant is hulle wolwe. So wat sê Jesus vir die volgelinge? Wat moet hulle doen? Oordeel. Kyk wat sê Jesus hierso. Matteus 23 vers 27. Wie julle skrifgeleerdes? Nou, interessant genoeg is, die fariseërs staan daar. Hy het nie geskinder van hulle nie. Kyk, party van ons hou van skinder. Okay? Hy het nie geskinder nie. Hulle was daar gewees om te kom luister. Hulle staan so 'n bietjie ver, kan julle sien, daar staan hulle, luister. En dan praat hy daar en hy noem al die goedes, jy moet die hele gedeelte gaan deurlees. Ek noem net hoogtepunte. Vers 27. Wie julle skrifgeleerdes en fariseërs gefeinstes, want julle is net soos gewitte grafte, wat van buite wel fraai is, maar van binne vol doodsbene en allerhande onreinheid is. Dis 'n preek wat jy net definitief nie baie lank sal preek. Hy sê vir hulle, julle lyk soos wit grafte. Jy stap verby 'n wit graf en hy lyk vir jou so mooi. Maar wie wat lê daaronder? Doodsbene. Fariseërs, julle is vol dood. Julle is dood van binne. En buitekant lyk julle vir die mense so wonderlik. Hoekom Jesus dit gesê het? Want dit later. Kyk gou na vers 33. Slange, addergeslag. Hoe sal julle die oordeel van die hel ontvlug? Hy praat met die fariseërs en die skrifgeleerdes, hy sê vir hulle, adders, slange, hoe sal julle ontvlug van die hel? Julle almal is op pad hel toe. En die rede hoekom hy dit kon sê, is omdat sy oordeel nie was volgens die vlees nie, maar volgens dit wat binnekant die hart aan die gang is. En dis wat hy probeer sê vir hulle in Johannes 8, is ek oordeel reg. Ek oordeel nie soos julle my oordeel nie. Want die manier hoe julle my oordeel, het te maak met die vlees. Julle kyk na my en julle oordeel die Messias wat julle geskep het julle begin na te kyk en julle sê, hoe lyk Jesus in terme van die Messias wat ons geskep het? En omdat julle na die uiterlike kyk, wat sê julle van my? Julle hou nie van my. Want die profeet het gesê, dat as hy na hom sou kyk, sou hy nie enigiemand wees, wat enigiemand na sy nou wil kyk nie. Niemand sou waarde in hom gehad het oor sy uiterlike nie. Hy was 'n gewone man. Hy het in die stofstrate geloop, van sy geboorte af tot sy kruisiging, vertel niks van die fisiese bestaan van Jesus, dat hy 'n koning was nie. Maar as jy geluister het, en as jy geluister het na die Ou Testament, sou jy Jesus na kon luister en sou sê, hy's die een wat beloof is. Hy's die een wat sou kom. Vers 17 van Johannes 8. En dit is ook in julle wet geskrywe dat die getuienis van 2 mense waar is. Dit is ek wat van myself getuig en die Vader wat my gestuur het getuig van my. So nie net ek wat getuig het. As julle wil vashou aan die wet, wil ek julle vertel, ek is besig om die wet te vervul. Want is nie net ek wat van myself getuig nie, my Vader getuig ook van my. Wat beteken dit? Dit beteken die hele Ou Testament is 'n getuienis van wie Jesus sou wees, as hulle Jesus, die Ou Testament geken het. As hulle besig was om die geskrifte te lees, wat sou hulle gedoen het as hulle Jesus gesien rondloop het in preek? Hulle sou geweet het wie hy is. Want hulle sou God geken het, en omdat hulle God die Vader geken het, sou hulle sy seun geken het, toe hy op aarde was. Maar omdat hulle die Vader nie geken het nie, hulle vir Jesus ook nie herken het. Die probleem in die tyd waarin ons lewe meer en meer as ooit tevore is, mense ken nie die skrif nie. En daarom is dit so gevaarlik vir die tyd waarin ons lewe ook met die anti-kris wat
alreeds daar is, sê Johannes, en wat finaal ook gaan kom. As hy gaan voorgee om soos Jesus te wees, maar jy het nodig om te weet, hoe lyk Jesus? Want as jy weet hoe lyk Jesus, gaan jy weet, hierdie persoon is nie Jesus nie. En daarom moet jy die skrif ken, jy moet dit lees, jy moet besig wees daarmee, sy lig moet elke dag in jou lewe skyn. Filippus, as Jesus praat oor die Vader, kom Filippus in Johannes 14, dit is vir my so ongelooflike treffende gedeelte. Johannes 14 vers 9 en 10. Jesus sê vir hom, as hy vra, wys ons die Vader. Wil julle gou daarna kyk, Johannes 14, laat gaan na Johannes 14 toe. Kan eintlik lees van vers 8 af, dat jy verstaan wat daar gaan. Filippus sê vir hom, Here, toon ons die Vader en dit is vir ons genoeg. Jesus sê vir hom, ek is so lank al by julle, en het jy my nie geken nie, Filippus? Hy wat my gesien het die Vader gesien, en hoe sê jy, toon ons die Vader? Glo jy nie, dat ek in die Vader is, en die Vader in my nie? Die woorde wat ek tot julle spreek, spreek ek nie uit myself nie, maar die Vader wat in my bly, hy doen die werke. As jy wat ken, as jy vir my ken, ken jy die? Ken jy die Vader? Want Jesus het een doel voor oog gehad terwyl hy op aarde was, hy het gekom om vir ons die Vader te openbaar. Dat as ons na hom sou kyk, sou ons die Vader sien. En wat gebeur in ons as sy kinders se lewens? Hoe meer ons na Jesus Christus kyk, en hoe meer ons lewe in sy lig, hoe meer begin ons te lyk soos Christus. Net soos Christus, soos die Vader gelyk het, so lyk sy kinders soos hy. 2 Korintiërs 4 vers 6, want God wat gesê het, dat daar duisternis lig moet skyn. Onthou in die begin, wat ons oor gepraat het, hy het in die begin gesê, laat daar lig skyn. Dit is hy wat in ons harte geskyn het, om die verligting te bring van die kennis van die heerlikheid van God, in die aangesig van Jesus Christus. Hoe meer ons besig sal wees met die woord van die Here, hoe meer ons sal lewe, hoe meer sal dit plaasvind in ons lewens, dat ons sal lyk soos hy. Die vraag as kinders van die Here wat ons self moet afvra is, in hoe mate verteenwoordig ek Christus? In hoe mate as mense met my ontmoeting het, kan hulle met my praat en sê, jy lyk soos jou pa. Jy lyk soos die een wat jou verlos het. Die manier hoe ek praat, die manier hoe ek lief het, die manier hoe ek besig is met die woord, die manier hoe ek vermaan, soos hy vermaan het, is alles beelde van wie Christus is. Die Fariseërs het hom gemis. Afgode gebou, wat lyk soos die afgod wat ek wil hê. En hoe meer hulle die afgod gebou het, hoe meer het hulle begin lyk soos die afgod wat hulle gebou het. En hoe meer het alles wat hulle lewens beheers het gegaan oor die afgod wat hulle wou gehad het, wat moes kom om hulle te bevry van Joodse onderdrukking. As jy kind van die Here is, dan moet jy sê, hou op om vir jou 'n afgod te bou. 'n Een wat inpas by wat jy wil hê. Dan begin om die woord te lees. En kom agter dat die woord vir jou vertel. Nie jy die woord nie, die woord vir jou vertel. Wie die een is, wat na 'n wêreld toe gekom. Kom sterwe aan 'n kruis. En gesê het, ek is die lig, wat in die wêreld toe moes kom. Kom wandel in my lig. Amen. Kom ons buig ons hoofde.
Ja, Here Jesus, U is ongelooflik groot en wonderlik. Ja, die hartseer van ons lewens is dat ons almal moet voor U kom en bely. Dat so maklik skep ons beelde, begin ons 'n lewe te lei wat ver verwyderd is van wat U ons geleer het. O Here Jesus, mag ons as die kinders in die lig wandel elke dag. Mag ons elke dag meer en meer soos U lyk. Mag ons die sonde in ons lewens bely. Dit laat staan. En Here, voordat ons die nagmaal ook gaan gebruik, is dit ons begeerte om nou stil te raak. En ek wil Here vir elke persoon net 'n geleentheid gee dat hulle stil sal raak nou. Niemand sal praat. Ons in hierdie oomblik ons sonde voor die Here sal bring. U ken dit. En ek bid dat deur die Heilige Gees hy jou sal aankla in hierdie oomblikke. Van sonde wat jy besig is om aan vas te hou. Miskien 'n onvergewensgesindheid. Miskien iets in jou lewe wat jy verkeerd gedoen het, wat jy van weet. En dat jy hierdie goeders vir die Here sal gee en sal sê, Here, ek wil vry wees. Hierdie goed steel my vreugde. En steel my wandeling saam met U. Kom ons raak stil.